Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir hierdie jaar, drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 12, die seël van God en die merk van die dier, deel 2, vir 10 tot 16 Junie. Ons geheetekstvers vir die week vind ons in Openbaring 13 vers 10. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10, ek lees weer. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10. Kom ons open met gebed. Het is weer een voorreg, jongense Heer, om by mekaar te kan kom, al is het oor die internet, om hierdie lesie saam te bespreek. Hemelse Vader, hier is baie belangrike onderwerpe waarna ons kyk, en dit het te doen met ons toekoms en die verleiding van die wêreld. Help ons Heer asseblief om te verstaan wat die woord vir ons sê. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Baie dankie, julle sal ons inskakel vir vandagse les. Ons is vandag by donderdag 15 Junie, die Sabbat toets. Nou hierdie eerste drie paragrawe in ons lesboekie wil ek graag vir julle net so lees as vir het daar so staan, want het is so goed gestel. Maar voor ek dit lees, wil ek net die aandag rig op die geheetekstvers. Ek is seker u het gesien dat die geheetekstvers wat ek opsit vir die week is nie dieselfde as die een wat in die lesboekie is nie. Die een wat in die lesboekie is, in die Afrikaanse lesboekie, is verkeerd. Die korreksie is gemaak wel in die Engelse lesboekies wat online is, die PDF formaat is. Maar dis nie reg gemaak op die Afrikaanses nie. Dis was toe al reeds uit gewees en hulle kon nie dit reg gemaak het nie. So ons geheetekstvers aan die begin van hierdie week is wel reg soos wat ek hom opgesit het. Die lesboekiesinne is verkeerd. So kom ons gaan dan nou aan na ons lesboekie toe. Donderdag 15 Junie, die Sabbatstoets. Dit sê, dalk word die weg nou reeds gebaan vir die komende wêreldwye vervolging. Op 6 Junie 2012 het Paus Benedictus die 16e 'n skare van meer as 15.000 op die Saint Pietersplein toegespreek. In sy rede bepleit hy Sondag as 'n rusdag vir almal, sodat mense daardie dag met hulle gesin en met God kan deurbring. Om Sondag voor te staan is om menseregte voor te staan, het hy gesê. Hiermee eis hy natuurlik nie dat almal Sondag in teenstelling met die Bybelse Sabbat moet onderhou nie, maar het onderstreep wel 'n belangrike kwessie, namelijk dat die begrip Sondag as 'n rustdag 'n algemeen aanvaarbare siening is. Kort voor lank sal wette wel bekragtig word. Diegene wat die woord van God nou gesê het volg en die ware Sabbat onderhou, sal daarvan beskuldig word, dat hulle nie die samelewing se beswil op die hart dra nie. In daardie krisistyd, sal Godse getroue kinders, deur sy krag en genade, vasstaan in hulle geloof, en in hulle voorneme om hom te volg. Hulle sal nie voor die druk soog nie, pleks van die merk van die dier, ontvang hulle dan die seël van God. In antieke tye was wasseels op amptelike dokumente aangebring ten einde hulle te waarmerk. Die seël van God behoort dus ergens in die 10 gebooie vasgelê te wees. Neem in ag dat sulke seels 'n eie soortige merk was om dit van die ander te onderskei. Die profeet Jesaja in Jesaja 8 vers 16 sê, bind die getuienis toe, verseel die wet in die harte van my leerlinge. Die les vir ons moet kyk na Eksodus 20 vers 8 tot 11. En dan vra dit, watter komponente van 'n typiese seël bespeer jy in die Sabbatgebod? Hoe verskil die Sabbatgebod van al die ander gebooie? Eksodus 20 vers 8 tot 11. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd,
of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want, in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, en die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus, daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Nou hier vind ons 3 elemente wat een mens in een amptelike seël vind. Eerstens die naam van die persoon wat hierdie dokument opstel, die Heere jou God. Tweedens sy amptelike titel, Skepper. Derdens sy grondgebied waar hy regeer, die hemel en die aarde, die see en alles wat daarin is. Volgens Openbaring 7 vers 1 en 2 word die seël van God op die voorkop van die kinders van God geplaas. En hierdie voorkop versin 'n beeld die opregte gelowige se denke. God respekteer ons vrye keuse en sal ons nie dwing nie. En daarom is het die wat kies dat hulle denke deur die gees van God gevorm word, sodat ons deur ons geloof in die woord van God geanker sal bly. God se getroue kinders is die wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. En daardie gebooie sluit ook die 4de gebod in, die eerste gebod wat deur die dieren-entiteit van Openbaring verander is. Ons vraag in die einde van die dag lees, watter verwikkelinge bespeer jy deesdae in die wêreld, wat dalk tot die inperking van ons godsdienstvryheid kan lei? Watter struikelblokke lê nog in die weg van daardie inperkings? Kom ons gesels daaroor in die kommentaargedeelte daaronder. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Dankie Hemelse Vader dat ons die geskiedenis het, dat ons u profesie daarmee kan vergelyk en sien, Here, dat alles het gebeur soos wat het voorspel is. Hemelse Heer, help ons asseblief om hierdie merk van die dier en die seël van God oor te dra aan die mense wat nog onder die mag en onder die leer van die duivel is. En help ons Heer om dit te doen met liefde. Help ons Heer asseblief dat u liefde in ons en deur ons na hierdie mense toe sal uitgaan. Heer, help ons ook asseblief om getrou te bly aan u. Nie net aan die 4de gebod nie, maar aan al die gebooie. Want dit is slegs moontlik, Here, deur die inwonende krag van ons Here, deur die Heilige Gees. Dankie Vader vir u liefde en die genade. Seën elkeen van ons vandag in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.